Wat steel ons stemme? Nou vir baie van ons het die stilmaak al baie vroeg in ons lewe begin. Ons het dalk gehoor, kinders moet gesien word en nie gehoor nie. Of iemand het dalk vir jou gesê, niemand gee om wat jy dink nie. Jou stem tel nie. Of ag weet, wat weet jy nou? 'n Afgetrokke ouer, 'n kritiese onderwyser, 'n manipulerende verhouding. Soms is dit trauma. Iets soos seksuele misbruik of geweld in die huis. Dikwels kan dit ook die verlies van 'n geliefde wees. Dit kan ook alkoholmisbruik wees. Dit kan selfs wees daai vergelyking met ander, daai vrees dat jy nie goed genoeg is nie. En dan is daar ook daai subtiele stilmakers, die gevoel dat jy nie slim genoeg is nie, die idee dat ander altyd beter praat en beter weet. Die innerlike stem wat fluister, moenie nou iets sê nie, want jy gaan jou naam nou met 'n plank slaan. Maar hier is die waarheid. Jy is nie bestem tot 'n lewe van stilte nie. Niemand het die reg om jou stem te steel nie. Jy het 'n stem en dit tel en ons wil dit hoor.